Toen mijn bloedlens spartel, toen kwam die genadige Here, die rechtvaardige Here. Mijn pad langs prijs die naam van die Here. En ik kom ruk mij uit die modderstrijd, ik prijs die naam van die Here. Hier is mijn moeders vandaag. Hulle kan getuig hoe die duivel mij gebruikt, prijs die naam van die Here. Ik share vanochtend met mijn zusters aan, ik kom bij zich zeg hulle, wie hulle wat, Pastor Aries, het mij gemold, hij het mij gekroem. Van elke keer als ik gaan vallen, als ik zwanger raak, het hij mij getuig. Ik moest zat, ik moest voel hoe dat was. Als je foutief wordt, vrees die naam van die Here, die kerken van vandaag, wel niet meer teggie. Maar ik noem daarvoor maar Benji. Want dan meisje kan geen zo'n probleem. Ik zeg van tough love, is sometimes necessary. Vrees die naam van die Here. Nou, ik saluut voor Pastor Aris, vrees die naam van die Here. Mag sy ziel in vrede rust. Ik dank aan zo. Met Makkie moet ik nog getuig worden die zondag als ik dotter beneek. En mijn master daar, sy is nou al ziek en ik zie hoe stress sy. Van pastor sê ek nou achterblijf. En Riri, master hoef is net zo gochie. Moet je op daar eens zien en is werkie man, raak rustig. Maar hij noemt die dag iets daar. Hij zegt mijn meisjekind, jy het sterk leier-eigenschappen. Jy moest al die jeugd bij aan zo oorgevat het. En ik zie hij identificeert die tijd al. In die toekomst en hij leeft niet meer vandaag nie. Maar ik zal die Heer voor Pastor Aris. Voor dat wat hij invested in mij. Voor dat wat hij gezien het binnen in mij. Nou ik ontmoet hierdie man dierbaar is. Baie besopen. Onder die invloed. Hij staat daar en zegt voor hemzelf. Heer is het die vrouw. Wat zo wordt die Bijbel met mij gepraat op die voeten. Kan het zij wees die naam. Ik weet maar zo ons van zie. Jij zingt mij nog zie. Maar als we geen Jesus te oordeel krijgt hierdie aarde. En hij brengt die beste uit me uit, Mastro. Hij brengt die beste uit me uit. Dat wat ik niet geweten het is binnen aan mij niet. Breng hij uit mij uit. En ik wil hem vanochtend bedanken die tegenwoordigheid van die Here. Voor die man wat hij voor mij komt worden. Met mijn hele bagasie. Dus mijn zuster gisteren gezegd. Mijn zuster heeft gisteren gezegd, was een van mijn man met pas is de moeilijkste kinders. Maar hij is kaas van mij. Hij is kaas van mij. Maak dat ik niet hoor gaan. En het maakt dat ik hoor gaan. Ik denk, ik loop nou die dag hier naar iemand toe. Hoor die veld en die meisje kan praten. Ik zeg, wie je die een kind meisje. Heb ik vandaag zei die Here wat ik zie. Ik heb 6 kinders. Een van die kinders. Als die man wat ik meer getrouwd heb, kinders. Die Here geeft me een man. Wat mij met mijn 5 kinders aanvangt. Hij is die hele baan niet. Maar hij komt wordt een man van mij. Om die dak van die huis te worden. Om die orde te handhaven. Ik zei daar vanochtend. Een kind wat mijn huis te orde komt, dat is respect. Ik ga hem aanvatten. Van mijn huis het orde. Mijn meisje kan als 21 zijn. De kind zijn werk. En zij weet als ik gezegd heb. Die lijn is getrekt, is getrekt. En als ik nog wil iets zeggen, dan zeg ik, waar is zo die samen veel plek te krijgen. Van die is mijn orde. Dat is die hele paan niet, maar dat is die man. Wat die Here langs mij gezet heeft. Nou wil van die geleentheid gebruik maken. Apostel Kibido, elect. Ik heb gisteren aangehoord, is ik wil die nog niet gelopen, die is het elect. Ik wil u groeten in die gade. Maar Jess, ik wil voor jullie baie dankie sê, dierbares. Ja, kijk een wat de succes tot, wat bijgedragen tot die succes van die ordeining, van die reeksdiensten van die week. Apostel Kibido en die vrouw kan opstaan, baie dankie. Mag die Here jullie boer natuurlijk zien en alles wat jullie aanpakt. Jullie welkom ook nog aan ons is daar. Ons is daar en ons gaan niet waar samen met jullie trek. Ik wil Handelingen Pinkstergemeentes laat opstaan, prijs de naam van Here. Dat is die volk wat ons gedraad heeft voor die week dierbaar is. Wat samen met ons voorbereiding gedaan heeft, wat samen met ons gebid heeft. Ik wil jullie dankie zeggen wat die moe geworden is. Apostel, voor ik kan nou zeggen apostel. Ik moest nou nog altijd voor mezelf evangelist. Maar die oorlog nou gelopen, zo ik zei nou voor apostel. Voor ik een apostel, ik dank verleden week. Raak je toevallig weg volk van die Here. En hij gaat raak aan die dorp. Hij loopt achter zijn ouders aan en zijn noten zien. En hij lost daar immers. En hij gaan krijgen epileptische aanvallen. En hij loopt vallen in die dorpen. En die Here beschikt 2 klosa oudjes en een meisjekind om hem te krijgen. En die boodschap wat hulle, ik weet niet of hulle hier niet.
Wat evangelis en sy vrou van Handelinge Pinkster gee is dat hulle tel hom teen die pad op en hy het net vir hulle gesê hy is honger en hulle het hom iets gegee om te eet. En toe ek nog so uithardloop, Apostel Charles moes my eers kalm maak daar en vir my sê dat ek die voice note luister. Want het voel vir my hart verloop staan hier by alles. Want die Here het my daai kind gegee met 'n doel. Daai kind hou my op my knieë. Daai kind remind ons van hy slaap nog by ons saam met Kamra. Hy remind ons in die nag ons moet ons Vader bid. En as hy hoor sy ankel bid, dan sê in die gebed ankel bid saam. En ek dank die Here dat die Here altyd iemand op sy pad. As u hulle vir Juju volg, gaan u hulle weet. En u verstaan hoekom my emoties so raak, want dit is die eerste keer wat hy wegraak het. Hy was al op N12 gekry, maar die Here bewys elke keer sy hand aan die kind van my. Ek en Tina gesels nou die dag, en ek maak so 'n bietjie oop met haar. Ek is mos maar dood in die plaas dierbaar, as jy regtig mense met wie gesels en as ek by iemand kom, dan maak ek 'n bietjie oop en ek gesels en ek kan sy gesels so. En sy sê vir my, wie wat die vyand dink, hy gaan jou nou plat druk. Maar al die goeders is eintlik, hy steek jou eintlik in die position om op jou knieë te bly. Ek dank prys die naam van die Here. Ek wil nou nog iemand, ek hol daar uit en die een heeft voor de kop kom en sê, niemand klim en ek vaar jou weg. En toe by die huis kom toe, laat weet hulle my, ek op Piers het hom klaar opgetel en sy is op pad met hom huis toe. Ek wil vir julle Handelinge baie dankie sê. Mag die Here julle wonderlik en bonatuurlik sien prys die naam van die Here. Jy weet, ek is bevoorreg om met 'n man van die Here te werk. Wat as ek iets in die oomblik in my werk kan kry en ek verstaan hom nie, dan vra ek Apostel Charles, waar is die gedeelte in die Bybel? En dan share ons share oor die woord van die Here. Elke ding wat ons doen, gaan oor die woord van die Here. Sy vrou is nou nie vanoggend hier nie. Maar ek wil ook vir hulle baie dankie sê. Vir hulle se bydra tot die sukses van hierdie ordening. Mag die Here julle seën. Ek kon gister sien, regtig. Ek dink Prof Ezra release, toe hy vir Apostel Steto ontmoet, release hy iets daar. En Apostel Charles weet nie van dit nie, en hy kom in 'n prophetic movement en hy sê vir ek en Apostel en die gemeente in die tenten, kom ons skop die altare wat opgebou is. En ons skop hulle hier in die teenwoordigheid om, prys die naam van die Here. En gister toe kon ons sien dat die Here begryp ons nie. Hy begryp sy kinders, prys die naam van die Here. Hy waarsku ons. En dan kom hy ook met 'n oplossing. Daarom kon dit 'n sukses was. My moeder staan op van volle evangelie kerk. Ek wil vir julle, die raad is nou, die raad is nie almal nie. Maar ek wil vir julle baie dankie sê toe ek die brief stuur. En vra of ons die kerkgrond kan gebruik. Het hulle nie nog gesê, jong, die kerkraad moet eers 'n meeting hou nie. Ons gaan oor 'n maand, dit werk by ons so en by ons so nie. Ek kom van volle evangelie kerk, so ek weet die orde. Maar omdat ek 'n kind van die huis is, het ek onmiddellik guns ontvang. Mag die Here julle, ons het klaar release wat moet release word. Die gebou sal klaar gemaak word. Hy gaan klaar gemaak word. Ons glo dit. Prys die naam van die Here. Die seën van die Here rus klaar op hierdie grond. Prys die naam van die Here terwyl my man, hy is nou so lekker om te sê my man. Terwyl my man en Apostel van der Merwe en evangelis, terwyl aan so met die aan sê, ons kan maar die gebou gebruik en hulle besluit, hulle gaan vroeg skoonmaak. Maar Piese seuns kom, Apostel Piers kom, en ek hoor hoe sê Apostel vir die twee manne, as ons gaan begin skoonmaak, pat ons hy plek deur. Ek kom loop een dag van my werk af en ek sien hoe rook hulle dag gaan binne en ek roep vir Dina en ek raak verbouwereerd, ek sê is my kerk die, al is ek by House of Grace, my naamstrang lê hier. Ek het hier geestelik het ek hier geboorte gekry, prys die naam van die Here, en ek skel hulle daar en hulle is deur uit by die deur. En toe ek so om, Dina sê ek vir my, hulle gaan weer terugkom, toe ek so omkyk, sien ek hulle kom weer terug. Maar ons maak hierdie plek toe onder die bloed met onze afsluiting. As sal nie weer binne gemors word nie. As sal nie meer kom rook word nie. Ek loop weer toe maar mou nie op 'n naweek van ons was vroeg in. Ek sien hoe sit die mense plat eintlik. Ek dink ek
kan nie nou vir Dina roepie, want hy kan nou vir my aan die voorkant voorkeer. En ja, want is nou ons skemer donker mos nou. Maar soos ek loop, maar Anna, sê ek, jy sal nooit weer die broek langs die muur aftrekkie. En as jy hom aftrek, sal ek hom nie weer kan optrekkie. Prys die naam van die Here. Nou die grond is bewerk, dierbares. Ons gaan resultate sien. Prys die naam van die Here. Minister Teresa, sy is in Pieterswil. Sy word laat weet. En ek stres, het raak al maandag. Ek vraag vir die apostel, wanneer kom Teresa? Toe sien ek net hier sy. Dan sê baie dankie my suster, dat u vir ons gekom help sing het. Dat u die hele week saam met ons was. My volk van Victoria West, die is regtig onze staatmakers. Nou hulle kom saam met ons Easter dierbares. Kom hulle saam met ons huis toe. Nou ek reis heel by 16 seater. Ek sien hoe stres my man hier, want ek was maar bang vir die pad. Ek het al 4 jaar license. Maar hy vrees moes ek breek Victoria West toe. En ek rij uit bus hier. Ons kom veilig daar en ons kom veilig terug. En hulle kom saam met ons en die huis waarin ek bly was gestroom van water en krag dierbare. So ek moes alles regtig self reg maak. Ons het net letterlik 2 plakstraat en ligte. En die man van die Here kom sort my uit. Toe hy hier was. Sonder 'n stem. En dan sê baas ek wil wacht maar mens. Dankie dat jy jou man vir ons geleen het.